Haai julle, dis ek Bollie hier. Ek is nie eintlik ene wat baie beweeg nie. Ek lê maar gewoonlik so stil. Maar ek wil vir julle vanmôre maatjies kom sê voordat die familie hier opdaag, dat ek so bly is dat hulle vir my so mooi sorg en dat ek op hulle kan leun. Weet julle, maatjies spot my maar baie. Hulle sê ek lyk soos 'n cone. En dan raak ek hartseer en hulle sê ek het 'n reukie aan my. Maar as ek by Tersha en oupa en Tommy is, dan ondersteun hulle my so lekker. Ek wil sommer opgewonde raak. As 'n mens iemand het op wie jy kan steun en leun en jou kan help, dan is die lewe sommer baie beter. Ek wonder waar is hulle nou? Tommy, Tommy. Hey, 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 ek het oor kop. Hey. Bollie, roep jy my? Ja, Tommy. Ek roep jou. Waar is Tersia? Tersia, Tersia, kom, kom jong, die maatjie sit al hier, ons is laat. Hoe gaan dit met jou, Tersia? Hallo, hallo, hallo Tommy. Hallo Bollie. Haai maatjies, hoe gaan dit met julle vandag? Hoe, die maatjie sê Bollie het vir hulle 'n storie vertel. Kan julle vir ons sê wat het Bollie vir julle gesê, want hy's maar baie skaam. Ja, julle klompie wat daar sit, vertel bietjie vir my, wat het Bollie gesê? Ja, ons wil ook graag weet, asseblief, asseblief julle, vertel vir ons wat sê Bollie. Ah, kan ek ook maar hier kom jong, oupa, wat se stories gaan nie aan? Ja, oupa, jy's welkom. Kom aan, kom aan, kom aan. Ah, ek swaai sommer my bene so om en daar is ek nou by. Jong, ek is daarom nog aan die gang vir my ouderdom. Môre oupa, môre. Het oupa lekker al koffie gedrink? Ek het koffie gedrink, beskuit geëet, sommer 'n hele klomp van daai lekker moskonfyts beskuit. Ah, hey, yes, oupa, dis darem 'n lekker beskuit daai. Ek sien oupa het omtrent alles opgeëet. Bollie, sê nou vir ons maatjies, die maatjies wil nie vir ons sê nie. Wat het jy vir almal vertel? Het Bollie vir mense vertel van iets? Haai Bollie, jy staan so skaam. Wat het jy gesê? Kom Bollie, vertel nou, vertel. Alright julle, ek sal vir julle sê, ek het vir almal vertel dat ek baie keer iemand nodig het om my te ondersteun. En hulle spot my omdat ek soos 'n cone lyk. Ah, nee, Bollie, nee, man, dis maar net 'n skerp punt. Jy lyk soos 'n driehoek eintlik, Bollie. Nie soos 'n cone nie. Ja, ek stem saam, eerder 'n driehoek as 'n cone, Bollie. Maar toe sê jy vir hulle wat? Wat vertel jy? Ek sê toe vir hulle, as ek nie vir julle gehad het nie, dan sou dit maar sleg met my gegaan het. Maar nou is julle my steunpilare. Oh, Haai dis Bollie, wonderlik. ons is so lief vir jou. Jy's sommer deel van ons al. Ja, nee, kyk ou maat, ek sê vir jou, dit vat tyd om aan jou gewoon te raak. Maar as 'n ou aan jou gewoond geraak het, is jy 'n wonderlike seun, 'n wonderlike seun. Ja, nee, ek stem saam, oupa. Oupa, is daar nie stukkies in die Bybel wat sê 'n mens moet mekaar ondersteun nie? O ja, o ja. Paulus skryf daarvan en hy sê elkeen van ons is so amper soos 'n liggaam. Daar's tone en knieë en neuse en arms en elke ene het die ander een nodig. 'n Hand kan nie, in Korintiërs 12, kan nie sê maar ek wil nie meer deel van die arm wees nie. Hy moet daar bly, anders dan kan hy nie lewe nie. Ja, oupa. Joe, dit is baie, baie interessant, oupa. Ja, en dan moet ons mekaar help. En die Here sê, die wat minder belangrik is, gee hy 'n groter werk. Ooh, dis wonderlik. Gaan wonder Bollie kan so mooi met die kinders praat nie. Haai julle, dis daarom wonderlik dat ek 'n beter werk het en dis seker ook oor my slim geboortenisse. Haai Polly, ons is so lief vir jou. Jy's altyd so rustig en kalm. As ons kwaai word en 'n bietjie met mekaar beklei, jy beklei nooit met my nie, Bolly. Dankie, Tersia. Ja, nee, maatjies, ek wil vir julle sê, ons het almal iemand nodig. Iemand op wie jy kan leun. En daarom moet julle die mense op wie julle kan leun, julle mammas en julle pappas en oupas en oumas en boeties en sissies. Ja, 'n mens moet hulle oppas, nê? 'n Mens moenie sommer net maak en hulle weggooi nie. Jy moet mooi met hulle werk, want mense om op te leun is skaars. Ja, Tommy, mens moet baie mooi met mamma en pappa praat en met sussie en natuurlik met die maatjies by die skool ook en mekaar nie boelie nie. Dis waar, maatjies. Pas die mense op wie jy kan steun en kyk mooi na hulle, want dit help 'n mens deur tye wanneer jy alleen voel. Ja, oupa, en wanneer jy voel jy kan nie goed regkry nie, en veral soos in hierdie tyd nou, dan moet 'n mens iemand hê om op te steun. Haai Polly, ek wil net weet, voel jy beter na wat oupa gesê het? Ek is so bly oor julle. Hulle kan nou maar vir my sê ek lyk soos 'n cone en ek het 'n reukie aan my, want julle glo in my. Dis die ding, ja, Bolly. Bolly, ons glo in jou. Iemand moet in jou glo, kinders, en jy het 'n ma en 'n pa wat in jou glo. En partykeer raak 'n mens kwaad omdat hulle jou so druk en in 'n rigting vat, maar glo hulle in jou. Kom ons bid vandag bietjie saam. Dankie, liewe Jesus, dat U vir ons iemand gegee het wat ons op kan leun. Amen. Ja, 'n mamma en 'n pappa. Ja, en ek wil ook sê vir julle baie dankie vir julle, Here. Dankie vir Tersia, Ja, Jesus. Tommy en almal. Hey, amen. Wonderlik. Amen. Tata kinders, tata maatjies, Lekker tata julle. Tata julle, dit was lekker om met julle te praat. En onthou om mooi met mekaar te wees. Ja, mooi, Bolly, is jy alright hierso? Tata. Los my maar, ek wil bietjie perkoleer oor alles.